glo in die noodlot. Aan groter powers wat ons sukses en ons geluk bepaal. Of is dit hier? In ons eie hande. Jy is die man van die oomblik. 500,000 downloads op YouTube die afgelope 2 weke. Baie min mense kry dit reg. Sy 2 weke terug te loop hy die by my in. In die selle aand sit ek om op hy verhoog. He's going to be big. Hierdie Robbie? Ja, hierdie Robbie. Wat het ek met hom uit te baai? Jy gaan my manage. Robbie is een fenomenale talent. Maar ek weet, dis hoe my kom gesê dat die weg kom. Hoe oud is jy, Robbie? 19, oom. Wat wil jy wees? Ek wil net sing, oom. Wat het jylle met hom gemaakt, Robbie?